Langoor voel nie lekker nie. Langoor stap in die pad af tot by die einde van oom Piet se plaas. Tot by die groot pad, daar stop hy. Wat se klomp goed lê hier? Wonder Langoor. Morshorse het hulle vullissakke net daar langs die pad gelos. Langoor stap nader en begin ruik aan die goeters. Daar is stukke ou brood, lemoenskille, bottels, blikke, alles wat uit 'n huis kom. Dis amper tyd dat oom Piet van die dorp af sal kom. Langoor wil nie hê oom Piet moet vir hom soek nie. Hy begin vinnig terugstap huis toe. Toe Langoor terug is in die beeskamp, voel hy skielik nie so lekker nie. Sy maag begin pyn. Langoor drink 'n bietjie water, maar sy maag hou aan pyn. Hy gaan lê op die gras. Sy maag pyn al meer. Hy rol ander kant toe om. Dit help niks. Hy rol weer die kant toe. Langoor weet nie op watter sy hy moet lê nie.